Romeine 8 vers 38 tot 39. Want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of teenwoordige of toekomende dinge of magte of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. Maar Here, maar hoekom gebeur hierdie goed dan? As U dan so lief is? My julle, die Here het sy seun gestuur want hy het so lief gehad. Hy het ons so lief gehad. So daar's dinge wat ons nie gaan noodwendig gaan verstaan nie. En Here, U kon net so wel, hy kon net so ons vingers geklap het en die hele wêreld kon net reg gewees het, maar dit was nie. Hy het sy seun gestuur omdat hy ons so lief het. So die wonder en die vrae en die redes wat jy soek om weg te hardloop van die Here af, stop dit. Daai is die goue beeld. Ons draai terug en ons sê Here, maak nie saak wat nie, want ek weet dat ek weet, U liefde is groter.